Dit is vandag donderdag 11 Augustus. Welkom by ons luistermeditasie. Ons staan die week stil by die emosie van teleurstelling. Ons teks kom vandag uit Lukas 6. Ek nooi jou om iewers te gaan sit waar het stil is en jy die Here kan ontmoet. Kry gerus alles reg wat jy nodig het vir hierdie ontmoeting met die Here. Ek nooi jou om in hierdie oomblik stil te raak saam met Psalm 13. Psalm 13 is 'n versigting van ons teleurstelling, dat God soms na ons mening nie luister nie. Hoe lank gaan u nog van my bly vergeet, Here? Vir altyd? Hoe lank gaan u nog van my af wegkyk? Hoe lank moet ek nog my eie planne maak en my dae met kommer deurbring? Hoe lank sal die vyand my nog oorheers? Luister tog en antwoord my, Here my God. Gee my tog nuwe lewenskrag. Ek wil nie sterwe nie. Anders sê my vyand, hy het my oorwin en juig my verdrukkers oor my ondergang. Ek hou vas aan u troue liefde. Oor die uitkoms wat u gee, juig my hart. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het. Amen. Ons teksgedeelte kom uit Lukas 6 vers 20 tot 23. Jesus het sy disippels aangekyk en gesê: Geseend is die wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. Geseend is julle wat honger is, want julle sal versadig word. Geseend is julle wat nou huil, want julle sal lag. Geseend is julle wanneer die mense julle haat en julle verstoot en uitskel en julle naam vermy soos iets wat sleg is, alles ter wille van die seun van die mens. Wees bly op daai dag en spring rond van vreugde, want vir julle is daar groot beloning in die hemel. Hulle voorvaders het immers met die profete net so gemaak. Ons is teleurgesteld wanneer die prentjies in ons koppe en die realiteit nie by mekaar uitkom nie. En dit hang saam met ons verwagtings, saam met ons drome en al die planne wat ons maak. In die meeste van die gevalle kan ons nie veel daaraan doen nie. Dit wil lyk asof ons prentjies oor God, ons verwagtinge van hom en sy koninkryk, ons soms ook teleur kan stel. Juis omdat ons verwag het dit sou anders wees. En hier in Lukas 6, soos in Matteus 5 se saligsprekinge, kom spel Jesus dit in soveel woorde uit. Gelukkig of geseend is julle wat arm is. Gelukkig geseend is julle wat honger is. Gelukkig of geseend is julle wat huil. Gelukkig geseend is julle wanneer die mense julle haat en julle verstoot en uitskel en julle naam vermy soos iets wat sleg is. Ek wil jou nooi om na te dink oor hoe dit jou laat voel om te hoor dat geluk of om geseend te wees jy so lyk. En probeer dan ook agterkom waar jy die gevoel in jou lyf ervaar. Hoe laat dit jou voel om te hoor dat geluk of geseend wees so lyk? En waar voel jy dit dan in jou lyf?
wat Jesus hier kom doen, soos in die rest van die evangelies, is om 'n nuwe perspektief te kom gee. Hy wil ons help om anders te kyk. Dit is ons kortsigtigheid wat dikwels teleurstellings bring. Ek nooi jou om vir 'n oomblik in die stilte jou drome, jou verwagtinge en jou planne vir die Here te gee. Ook jou prentjies oor God en sy koninkryk. Vra dat hy jou nuwe oë sal gee. Sal help om dieper en verder te kyk. Om iets van die verrassing van sy koninkryk te sien en te snap. Luister saam met my na die Taize lied, The Kingdom of God is justice and peace and joy in the Holy Spirit. Come, Lord, and open in us the gates of your kingdom.
Here, kom gee my nuwe oë. Kom gee my perspektief om u groter prentjie vir die wêreld en myself raak te sien en te verstaan. Amen.